Goeiemôre, goeiemôre. Welkom, welkom. Dit is Vrydag. Het ek net hierso soos ouer gewoonte net hierdie doen. Oeh. Welkom julle. Dit is Vrydag. Ek hoop julle het 'n great week gehad en dat julle uitsien sommer vir die kort lang naweek ook. En dit lê ook voor. Vind dit wonderlik om so saam met julle te kuier. En ek sê sommer Monique, julle is hier so baie welkom. Koos, Elmarie, Juanita en Fritz, Bennet en Anet, Henry, Vanessa, welkom, welkom. Jolandi, Elie, Elsie en Kathy, julle baie welkom. Piet, lekker om vir jou hier te sien. Seret en Aviva, welkom, welkom. Frederik, welkom vir jou ook. Of Frikkie en dan Sandra, James, Felicity en Josie, julle baie welkom vanoggend hier by ons oordeenking. En wonderlik om almal hier te hê vanoggend. Vriende, was jy al ooit in 'n tyd van verwarring gewees? Het daar al ooit by jou so 'n situasie ontstaan wat jy net glad nie weet nie? Jy is net so oorweldig dat jy skoon verwar is. En ek weet nie van jou nie, maar daai goed gebeur, nê. Nee. Dit gebeur dat jy so verwar is dat jy nie weet wat se kant toe om te gaan nie. En ek onthou op 'n stadium toe ek nog baie hokkie afgerig het daar in die Moot area, die noorde van Pretoria en selfs daar in Centurion toe ek nog hokkie afgerig het, was een van die goed wat ek elke keer met die manne gedoen het, was terug na die basiese goed toe. En van die goed wat is gewees om net vir hulle te verduidelik hoe om 'n stok vas te hou, wat hierdie bal is, hoe hard die bal is en wat jy met jou voete moet doen, hoe jy jou voete moet sit en hoe jy die stok tussen jou voete moet hanteer. Ek het die hele tyd die basics gedoen. Een van die grootste basics wat ons altyd gedoen het, was fiksheid ook gewees. Jy sien, dit voel vir my wanneer ons in 'n tyd van verwarring is, dat ons moet teruggaan na die basiese goed toe. Basiese goed, want ons vergeet dit baie keer. Ons vergeet dit in daai oomblik wat die basiese goed is, wat die onderbou is van ons geloof, wat die onderbou is van wat ons glo en hoekom ons glo. Ons vergeet dit baie keer. En baie keer het ek al gesien dat beraders en afrigters, sielkundiges en konsultante, hulle het baie keer 'n manier om net weer te kom en sê, hierdie is die basics. Hierdie is die goed waaraan ons vashou. Dit is die onderbou van hoekom ons doen wat ons doen. En Moses kom in Psalm 90 en dan kom sê daar so, hier's 'n paar basiese goeders. 'n Paar basiese goed wat ons saam met ons kan vat. En ek wil julle uitnooi om Psalm 90 te gaan lees by die huis. Maar hy breek dit so op. Hy sê vers 21, vers 1 tot 2 sê vir ons hoe groot God is. Hy sê in vers 3 tot 6 dat die lewe baie kort is en dat ons die tyd moet gebruik. En van vers 7 tot 11 dat hy sê dat sonde 'n vernietigende effek het. Hy sê ook dan daarso dat wysheid in vers 12 so noodsaaklik is dat ons dit moet hê. En dan sien ons dat die laaste paar gedeeltes sê hy dan daar is genade en daar is sukses moontlik. En dis die basiese goed wat ekskuus julle. Dit is die basiese goed wat hy neerlê. Hy sê, vriende, hier is die basics. God is groot. Die lewe is kort. Bly weg van sonde af. O, ekskuus julle. Bly weg van sonde af. Daar is genade, wysheid is belangrik en sukses is moontlik. Dit is moontlik. Hy sê rond vers 12 sê die volgende, hy sê, leer ons daar so gebruik dat ons wysheid bekom. Vriende, ek wil jou uitnooi vanoggend. Dit ek weet nie waar jy is nie en ek weet nie of jy in 'n tyd van verwarring is nie, maar wil jy nie terugkom na die basiese goede nie. Weet vanoggend dat God groot is, dat daar genade is, dat ons kan wegbly van sonde af, dat ons moet wandel in sy wysheid en dat daar sukses moontlik is. Daar is moontlikheid om hier uit te kom. Die lewe is kort. Vriende, mag jy met daai wete vanoggend ingaan en mag jy net weer terugkom na die basics toe. Vriende, mag jy 'n heerlike, heerlike naweek hê. Mag julle vure hoog brand. Ons is ongelooflik opgewonde oor Sondag. Inel sluit ons ritreeks af Sondag en julle, dit is 'n ongelooflike gedeelte waarmee sy besig is. Sy praat oor die dorsvloer en hoe Dawid dit moes koop. Dis 'n ongelooflike gedeelte, jy kan dit nie mis nie. Veral in-persoondienste is vir ons so belangrik. So as jy hier is, kom maak 'n draai, kom luister saam, kom beleef hoe God jou skuif. As jy dit nie moontlik is om in Huisstad te wees nie, skakel aanlyn in. Dit is wonderlik om jou daar te sien. Maar as jy nie daar is nie, dit is lang naweek. Ek sien vir julle weer dan Woensdag. Ek sien Maandag se vakansiedag en Dinsdag ook 'n vakansiedag. So mag dit met julle goed gaan. Ons sien vir julle dan weer Sondag. Anders sien ons julle weer Woensdag, selfde tyd, selfde plek. Lekker dag julle, lekker naweek. Sien vir julle.